Vandag praat ons oor, wat is my prentjie oor Jesus as wynmaker? As jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Johannes 2 vers 1 tot 11. Johannes 2 vers 1 tot 11. Op die derde dag was daar een bruiloft by Kana in Galilea. En Jesus' moeder was daar. Ook Jesus en sy disciples is na die bruiloft genooi. Toe die wijn opraak, sê Jesus' moeder vir hom, hulle het nie meer wijn nie. Maar Jesus sê vir haar, vrou, waarom plaai jy my? My uur het nog nie aangebreek nie. Sy moeder sê vir die dienaars, doen wat hy ook al vir julle sê. Daar het volgens die reinigingsgebruike van die jode 6 klipkanne gestaan, wat elk tussen 2 en 3 metriatiet bevat. Nou dit is die Griekse woord vir hulle afmeting so. Dit is omtrent sê hulle, die woord, is die inhoudsmaat van vloeistof. Een so woord, sy vloeistof is 40 liter, so nou kan jy dink, al was 6 sulke kanne. Ok. Jesus sê toe vir hulle, maak die kanne vol water en hulle het dit tot bo toe volgemaak. Daarop sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit en neem dit vir die hoofkelner. Hulle het dit geneem. Toe die hoofkelner die water proe wat wijn geword het, het hy nie geweet waar dit vandaan kom nie. Alhoewel die dienaars wat die water uitgeskep het, geweet het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, een mens sit eers die goeie wijn voor en eers wanneer hulle begin dronk word, die van swakke gehalte. Maar jy het die goeie wijn tot nou terughou. Dit het Jesus by Kana in Galilea gedoen. Die eerste van sy tekens. Hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disciples het in hom geglo. Tot sover. Nou hierdie gedeelte is iets waar ons, as jy 'n volgeling word van Jesus Christus, dan kom jy op geleenthede waar jy of jou verras, of by tyd ontstel. En so kry ons hierdie patroon ook in die Nuwe Testament, waar hy mense werklik waar aangegryp het, en verras het, en toch het hy ook partykeer van hierdie mense ontstel. Maar nou kom ons by hierdie episode waar ons na Jesus kyk, as Jesus as die wynmaker. En as jy daar aan dink, dan sal het of jou ontstel of verras. Want in die voorkerk het ons hierdie prentjie en baie teoloë ook weggeskramp van het pas nie vir Jesus as hierdie wynmaker nie. En daar was selfs 'n kollege van ons docente wat allerhande Griekse theorieë gehad het en dinge wou gedoen het, dat Jesus nie werklik water in wijn verander het nie, maar in allerhande ander. En toe vaar een student eendag vir een van die docent wat nou daar oos hoorde neer, maar as het nie wijn is nie, is het druiwesap. Maar die Bybel is baie duidelik dat Jesus die water in wijn verander het. So ons kry dit nou net kleur. Maar, wat leer hierdie beelde vir ons? Nou, Jesus het geleef saam met ons as 'n persoon van simboliek. En die groot ding van simboliek en simbool kom op hierdie ding neer van ek en jy is ook mens met simbool en simboliek. Maar as ons onsself vergelyk byvoorbeeld met die diereryk, die diere maak baie in baie aspekte dieselfde net soos ek en jy. Hulle eet. Hulle kom ook saam in communities. Hulle kry kinders. Maar wat maak vir my anderste as van hulle, in die ding van ons leef in simboliek.
wanneer ons bij elkaar kom, en die kracht gaan af, en ons steek een kersie aan, dan bring dit een symboliek herinneringe van die oude geslag, die wat so saam met Sampie ouwe word, bring het daar van die plaas, nie waar nie, die symboliek wat daar aan gekoppel is, zodra een kers aan gesteek word, bring het een prentjie by my, van wat daar gebeur het. So, die werkelijkheid van die plaas is nie meer daar nie, maar die kers bring my een deur tot by waar die prentjie van die plaas is. Nou kom ons hier so, by Jesus. Jesus word genooi, na die bruiloffeest toe. Daak het sy ma vir hom gesê, hoe, jy moet kom, want hy was nie meer daar nie, het hy achtergekom, hy sê, hy was genooi saam met sy disciples. So hy was nie meer in die huis, daak het sy ma gesê, boete, jy moet saamkom, na die bruiloffeest toe. En terwijl hulle daar so is, en julle sal, in die Joodse traditie is het, dat hulle nie net een uur, kijk, as ek een trouw doen, hou ek een uur lang, ek hou nie van lang trouwens, so, die mense weet ook al, uur tops, dat is ons klaar, maar as gewoonlik die beide wat laat kom, wat die trouw is langer maak, maar in geval, maar die mense, het tot drie, meer as drie dae, aan een, trouw gehou, dit was vir hulle, een feest gewees, en terwijl hulle op hierdie feest is, raak jy wijn op. Nou, ek weet nie of die mense lekker gekeier het nie, en of wat nie, maar die wijn het opgeraak. En iets baie interessant gebeur, dat sy moeder, sy man om te kom en sê, "Hoe, boete, maak wijn." En Jesus tree op een baie snaakse manier, en die vertaling wat ek gelees het, vertaal het baie duidelijk, die ouwe vertaling in Engels wil het nog so half verbuig, maar die ouwe, selfs in die kommentare, wil nie by hierdie ding verbykom nie. Hy spreek haar aan. Hy sê nie, mama, ja, is reg so nie. Hy sê, vrou, wat het dit met my te doen? Oei, jy praat nie so met jou ma nie, so ons dink. Maar hy sê, vrou, wat het met my jou te doen? Wat het dit met my te doen? En hy sê verder vir, want my eer het nog nie gekom nie. En hier wil iets, die Bybel mense vir ons iets leer, wat hierdie brief geskryf het. Waarom sou hulle Jesus, heel eerst, weet, as ons nou dink, en Jesus wat hierdie gegewe is, wat aarde toegekom het, hierdie invloed op die aarde bring, waarom sou die bybelskrywers die eerste teken wat hy doen, aanteken, dat hy water en wijn verander het? En hy sê vir sy ma, my eer het nog nie gekom nie. En dit is 'n term, wat hy regdeur die bybel gebruik, en dit kan jy gaan lees in Johannes 7 vers 30 en Johannes 8 vers 20, dat my eer nie gekom het, en op baie kere, waar hy dit gebruik het, het hy gepraat, van sy dood. Nou wat het Jesus, wat het hier so gebeur, dat hy met ons wil praat? Wat onthou, hy leef in symboliek. Nou allemaal van ons, toe ons nog nie getrouwd was, en as jy nog nie getrouwd is, en dan nog gaan kom, as jy by trouwe is kom, wat doen jy? Jy dink aan jou trouwe. Jy kyk na die trouwe, en jy kyk na die bruid, jy kyk hoe sy aangetrek is, jy kyk na die dekor, is dit prachtig, is dit jou kleer, is dit nie so nie? Hoe ga jy as man jou pak aantrek, hoeveel gaan dit jou kos? Dink net wat het Jesus gedink. Toe hy daar was, was hierdie symboliek van hierdie trouwe, dit wat hy een dag met my en jou sal trou, wat die bruid van Christus is. En ek dink, hy moes gedink het, aan die koste, aan dit, om met die bruid te trou. En daarom sê hy vir sy moeder, weet julle wat, dis ook om my een nie is, want ek is besig om te dink, en voor te berei, vir daai die oomblik, waar ek ook gaan trou.
Maar nietemin, sê die Bijbel, het hy gegaan en hy het die klipkanne gebruik en water daar laat ingooi. En net die klipkanne was juist daar as 'n reinigingskan om jou skoon te was. Hy het letterlik hy kan se water gevat en jou gebad. Nou onthou daai mense was nie skoon soos ons nie. Hulle het nie lekker after gel, wat noem mense dit en al daai goed gehad dat jy nou lekker ruik en jy weet. Hulle was so as jy in die tempel wil ingaan, moes jy jouself bad, jy moes jou reinig. En Jesus gebruik simboliek om vir my en vir jou te sê dat hy as hy met ons gaan trou, hy ons gaan nie net reinig van buite af nie, maar van reinig van binne af. En die simboliek van die wijn is, en as jy die story sal ken, waar Jesus kom en sê, jy kan nie nieuwe wijn in ou sakke gooi nie, maar nieuwe wijn in nieuwe sakke, kom God, en hy kom praat met my en jou, in simboliek om te sê, ek kom met jou om in 'n troue in te kom, sodat jy saam met my kan fees vier, en dat ons saam kan wees. As jy die prentjie kan kry, en dit is hoekom Jesus met die simbool leef en ook gekom, want die, as jy die story daar nou reg gelees het, het die dienaar, was die ou wat oor alles gedraai het, hy het alles gereël, hierdie hofdienaar, hy was die ou, hoe sê die vandagse moderne mense, hy was die troubeplanner, hy was hierdie troubeplanner, en hier gebeur iets in hom, en Jesus neem sy plek in, as die persoon, wat alles beplan, en waarom alles gaan, want hy moet beplan, want dis hoekom, as hy praat oor die koninkryk van God, met my en jou, dan praat hy oor 'n fees, en vanmorgen, wanneer ons nagmaal gebruik, gaan dit nie oor dat ons op begrafenis moet herdenk, maar die feest dat ons saam met Jesus Christus is, en saam met hom kan leef, en saam in eenheid met hom kan wees, wat die troue beteken, dat die twee persone by mekaar kom, en in eenheid sal kom, wat hulle trou met mekaar. En Jesus dink daaraan. En die Bybel sê vir ons in vers 11, en as gevolg van dit, en die gebeur daarvan, by hierdie eerste teken, het die disciples in hom geglo, wat het homself openbaar as die Messias. Is dit nie amazing nie? En nou wil ek vanmorgen net by drie punte stilstaan, wat hierdie story vir my en vir jou beteken, en dit is, ons kan in hierdie story onsself erken as die bruid van Christus. Wat jy in hierdie bruid van Christus beteken nie, het is net 'n abstrakte ding waarin ons dink en wat ons beleef nie, maar hierdie ding is regtig waar, en nie net 'n ding waar water en wijn verander het nie, maar hierdie story, hierdie gebeure, wil vir ons vertel dat ons in verhouding met God kan staan, in verhouding met hom kan leef, soos wat twee persone, en ek sê gisteraan, waar ek gekuier het, vir iemand, en 'n belangrike aspek van trou, is as jy, trouwe is iets wat suksesvol is, as jy en jou maat vriende is. En so kom God in ons in 'n verhouding met ons, waar hy met ons wil vriende wees, waar hy met ons wil verhouding staan, waar ons met hom in eenheid kan staan, in erkenning kan staan, om te sê, Here, ek glo in u. U is my alles in my lewe. Ek wil glo dat wat ook al, dat u gekom het, as hierdie bruidegom vir my, dat ek in gereedheid sal staan, en beskikbaar sal wees, dat ek met u sal trou. Maar dis nie 'n fisiese trou nie, dis 'n geestelike trou. En saam met hom, fees sal vier. Sodat my hele lewe verander en verkoop kan word, sodat my hele lewe getransformeer kan word, soos die water, wat eers water was, en getransformeer en verander word, om iets soos wyn te word. Dat God my lewe, wat water is, wyn maak, en opbou, en laat groei. En deur dit alles, deur die simboliek, dat ek God in my hele lewe sal ervaar, en dat ek in my hele lewensloop saam met hom, in hierdie wandel,
om sal ervaar, dat hy saam met my is, in nabyheid is. En maak die saak in wat die situasie ek myself beleef, en waartoe ek beweeg nie, maar dat hy saam met my is, want hy het beloof, hy is my bydegom. En as jy hierdie poentjie van simboliek in jou hart kan hê, en ek wil jou deurvat na nagmaal toe, nagmaal is ook so 'n poentjie, waar het eindelijk die touwkontak geteken was vir my en vir jou. Om vanmorgen vir my en vir jou te sê, dat ons kan deel in die fees saam met God. En weet julle wat sluit die Bybel mee af in Openbaring? Dat ons eendag saam met hom in hierdie feestelikheid sal aansit. En saam met hom wyn sal drink. Saam met hom brood sal eet. En fees sal vier. Want ons is in saam in eenheid met hom. Misschien het jy hele ander poentjie gehad oor hierdie wynstory. Maar dat hierdie wynstory eigenlijk vir ons wil vertel, dat ons in verhouding met hom moet wees. En ek wil jou uitnooi vanmorgen, om te sê, Here, in hierdie symboliek, dat ek jy sal herken, as my bydegom. En as jy nog nie by so'n plek is nie, en jy het nodig om te connect met God, op so'n manier, dat hy vanmorgen, hy die geestelike man, in jou leven sal wees, wil ek jou uitnooi vanmorgen, om net jou hart oop te maak, en te sê, Here, hier is ek. Ek wil vraag dat julle saam met my staan, en ons hierdie aan die Here sal wy, te sê, Here, ek sal my voor, as hierdie bruid, as hierdie een vir wie jy hierdie prys betaal het. Staan saam met my naam, doen ek een gebed vir julle. Here, baie dankie, dat hierdie story vir my kan leer, dat ons een verhouding met u staan. En jy, dat deur hierdie hele gebeure wat daar in Kana gebeur het, dat u as die bruidegom geopenbaar is. En ek wil kom bid vir oggend, jy, dat ons werkelijk waar met u sal connect, met u sal in so'n verhouding sal kom, dat ons werkelijk waar hierdie bruid van Christus sal wees. As ons tekort kom, as ons dalk vol vlekke is, as ons nie dalk gereed is nie, help ons om hierdie perfekte bruid van Jesus Christus te wees. En ek dank jy daarvoor. En die gemeente sê, Amen.